So die Britse koningin is nou oorlede en daar is 'n nuwe koning in haar plek aangewys. En van die wêreld oor het die eerbetoon ingekom. Eerbetoon enerzijds aan die koningin wat nou nie meer daar is nie en anderzijds eerbetoon aan die nuwe koning wat nou eersdaags gekroon gaan word oor die Britse Ryk. En nie net hulle nie, maar ook die publiek, die wêreld oor, so dit vir ons gelyk was, absoluut geboei deur hierdie gebeure. Nie net die afsterwe van die monarg nie, maar ook die rituele en seremonies rondom die troonbestuiging van die nuwe koning. Majesty the King! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Dit is asof die geskiedenis tot stilstand gekom het, het een rubriekskrywer dit beskrywe. Die wêreldse televisiekanale was op niks anders gerig nie, die media het oor niks anders enige stories geskryf nie, dit wat in die Oekraïne gebeur het, en dit wat in China gebeur het, en dit wat in Amerika gebeur, dit was nou vir 'n oomblik vergete. En as ons sien wat gebeur, dan kom ons agter dat die Britse koningshuis nie net beperk was tot die Britse eilande en die vroeëre kolonies wat deel was van die grotere Britse Ryk nie, maar dat die hele westerse wêreld absoluut in vervoering is, absoluut geboei is deur dit wat in Brittanje gebeur. En ons sien ook hoe die Britse eilande nou al die leiers van die wêreld as het ware trek na haar toe. Ons sien die Braziliaanse president kom daar aan en ons sien dat die Franse president kom daar aan en ons sien dat die Amerikaanse president kom daar aan en almal kom om aan die nuwe koning eer te betoon. En hy sal hulle groet. Hy sal sy seun aan hulle bied. Daar is sommige van hulle wat so oorstelp is, dat hulle hom graag wil soen. Dat hulle net aan hom wil raak. Dat hulle net sy hand wil soen, en sportsterre daag op, en vermaaklikheidsterre betoon allemaal hulle bewondering en hulle eer vir hierdie koning. Maar dan sien ons 'n ander koning. Ons lees die beskrywing van sy dood in die evangelies, hoe hy daar buitekant Jerusalem aan 'n kruis vasgespyker was, hoe daar bokant hom 'n kennisgewing aangebring was, die koning van die Jode, die destydse goewerneur Pontius Pilatus het dit daar laat aanbring om met hom die spot te dryf. Hy was nie 'n koning wat in sy tyd geag was nie. Hy was verneder. Hy het nie 'n voorkoms gehad dat ons hom sou begeer nie, sê die profeet Jesaja. Maar nou lees ons ook in Psalm 2 dat hy God se gesalfde is en dat hy gekus moet word, dat hy die een is wat ons moet lei en dat hy die een is wat ons sal verlos. Hy is nie soos hulle sê van die Britse koning en koningshuis, dat hulle die bewakers van die ryk en van die godsdienst en van die geloof nie, maar hy is die een wat die geloof bewaar. En hy is die een wat ons moet erken as die erekoning.